Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons kyk hierdie week na les 10 vir 26 Augustus tot 1 September. En ons kyk hierdie week na manne en vroue saam by die kruis. Ons gee teksvers vir hierdie week vind ons in Efesiërs 5 vers 25 tot 27, dit lees soos volg. Manne, julle moet julle eie vroue lief hê, soos Christus ook die gemeente lief gehad, en homself daarvoor oorgegee het, om dit te heilig, nadat hy dit gereinig het met die waterbad deur die woord, sodat hy die gemeente voor hom kon stel, verheerlik, sonder vlek of rimpel, of iets dergeliks, maar dat het heilig en sonder gebrek sou wees. Efesiërs 5 vers 25 tot 27. Ek lees weer. Manne, julle moet julle eie vroue lief hê, soos Christus ook die gemeente lief gehad, en homself daarvoor oorgegee het, om dit te heilig, nadat hy dit gereinig het met die waterbad deur die woord, sodat hy die gemeente voor hom kon stel, verheerlik, sonder vlek of rimpel of iets dergeliks, maar dat het heilig en sonder gebrek sal wees. Efesiërs 5 vers 25 tot 27. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog een geleentheid wat ons het en een voorreg om die woord te open en daaruit te leer. Hemelse Heer, soos wat u hier hele kwartaal nog tot ons harte gespreek het, want ons bid dat u ook vandag tot ons harte sal spreek. Ons sal u help, Heer, asseblief, om in u spore te volg in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saams inskakel vir vandag se les. Woensdag 30 Augustus, om jou vrou lief te hê soos jy jouself lief het. En ons kyk vandag na Efesiërs 5 vers 28 tot 30 wat lees. So behoor die mans hulle eie vroue lief te hê soos hulle eie liggame. Wie sy eie vrou lief het, het homself lief. Want niemand het ooit sy eie vlees gehaat nie, maar hy voed en koester dit, net soos die Here die gemeente. Want ons is lede van sy liggaam, van sy vlees en van sy bene. Nou die heidense wereld van Paulus' tyd, was het niks snaaks gewees om jou vrou, kinders of slaafwaard handig te straf, te behandel of selfs dood te maak. Dit was reg en aanvaarbaar. Maar in Efesiërs 5 en verse 25 tot 27, herinner hy die manne, die christenmanne van die gemeente, weer in die voorbeeld van Christus' liefde vir die kerk, wat drasties van die gewoontes van daardie tyd verskil het. In vers 28 sê hy, so behoor die mans hulle eie vroue lief te hê, soos hulle eie liggame, soos Christus se liefde vir die kerk. En dan sê dit verder, homself oorgegee het vir die bruid, vir die kerk. Paulus daag die christenmans uit om nie die aanvaarde praktyke van hulle tyd na te volg nie, en om daarna te streef om Christus se tere liefde te probeer evenaar. Verder sê Paulus, niemand het ooit sy eie vlees gehaat nie. Maar wat doen ons met ons eie vlees, met ons lichaam? Ons voed het, en ons koester het, ons pas dit op. Hy sê dit ook so in vers 29. En so verwag hy ook dan van die manne, soos dat hulle hulle eie lichaam koester, hulle vroue moet koester, en vergelyk het met Christus en die gemeente, wat die lichaam is van Christus, soos wat hy die lichaam koester, so moet die manne hulle vroue koester. En weer moet besef dat die manne een is met hulle vroue, en die vrouwe een is met hulle man. En wanneer een man skade doen aan sy vrou, doen hy dit aan homself, wat hulle is een lichaam. Hy verwys weer na die voorbeeld in vers 29 van Christus se sorg vir sy gemeente. En hy sê die rede is omdat hulle is lede van sy lichaam. En in dieselfde sin moet manne hulle vrouwe versorg, want hulle is een vlees met ons. Wees een voorbeeld deur jou optrede teenoor jou vrou, sê Paulus, soos wat jy teenoor jouself optree en uiteindelik soos wat Christus teenoor jou optree. Die vraag aan die einde van die dag. Paulus noem die voorbeeld van Jesus vir beide vroue en mans. Wat kan jy van Jesus leer oor hoe om die lede van jou eie gesin lief te hê? En nou hierdie eerste gedeelte, ek is bly dit word genoem, Paulus noem die voorbeeld van Jesus vir beide vroue en mans. So, dit is nie die mans wat in Jesus' voetspore moet wandel nie, maar is ook die vrouwe.
Dit is voor mij, ek is blij dat dit woord ook genoemd, want daar wordt altijd een baie groot emphasis op in die mans gezet. En baie keer wordt dit gebruik als een manier voor vrouwen om weg te komen met zekere dingen. En baie keer is het anders daarom ook. In andere gevallen, zoals we net waak daarteen. Maar hier die volgende gedeelte, dit sê, wat kan jij van Jezus leer oor hoe om die lede van jou eigen gezin lief te hebben? Dit is my vreemde vraag dan. Ek kan nie ander concept verstaan of inzien dat je nie jou eie gesinslede gaan lief hee nie. Vooral as een man, as een pa. Hoe kan je nie lief wees vir hulle nie? So, dit is my baie snaakse vraag, een snaakse concept. Ek kan dit nie anders te sien nie. Ek kan nie enige andere redenasie rondom dit sien nie. Ek weet nie wat sy type mens, wat sy type man is het wat die lief is vir sy kinders of vir sy vrou nie. Ek kan dit net nie verstaan nie. So, dit is my moeilike vraag daai. Maar natuurlijk, in alle verhoudingen kan ons leer van Christus, dat je die ander een moet eerst stel. Dat het een zelfopofferende liefde is. Jij zal voor die persoon staan, en jij zal die houwe vat in hulle plek om hulle te beschermen, zodat hulle beschermd kan wees, zodat hulle veilig kan wees. En dit is ook ek het verstaan, hoe een man moet wees. Dit is deel van mijn cultuur geweest, mijn hele leven lang, ek so groot gemaakt. En ek glo die meerderheid van ons, ons het nog altijd gefrons, en het die goedgekeer as een man hardhandig met sy vrou was nie. Dit was altijd taboe geweest, alhoewel dit wel gebeur het. En vooral in die culture waar hulle nie kinders van God is nie, ek sien dit gebeur nie onder Christen en dit doen, maar nie soos waar het gebeur tussen mense wat hierdie heidense gewoontes nastreef en volg, en soos die heidense gewoontes is nie, soos die wereld, so ek het so kan stel. Daar is dit chaotisch. Ek weet wat ek werk in plekke waar mense nie die christelike voorbeeld het nie, nie die christelike gesinstruktuur het nie, en dit is chaotisch, die wreedheid, die onmenslikheid. En ek dank die Vader vir my voorreg om in die gesin groot te word waar liefde, eer en respect aan die orde van die dag was. En ek acht myself gelukkig. So ja, gesas my in die gedeelte hieronder, in die kommentaar gedeelte, oor hierdie vraag, vooral, wat kan jy van Jesus leer, oor hoe om die lede van jou eie gesin lief te hê? En ek het nog reeds gesê, jouself opoffer vir hulle, wat ander lesse kan jy saam met ons deel in die kommentaar hieronder? Gesas asseblief met ons, kom ons sluit af met gemeente. Hemelse Vader, baie dankie vir nog een geleentheid in ons gehad om hierdie lesie te kan bespreek, en dankie vir die voorbeeld van Christus, wat ons voorbeeld is in alle verhoudinge met allemaal. Here, dat ons die tere liefde en sorg van Jesus sal uitleef, mag dit een werklikheid word in ons harte, gee ons asseblief Jesus' manier van dink en van optree. Ons bid het asseblief in Jesus' naam. Amen. Baie dankie dat julle soms ingeskakel het vir vandagse les, tot volgende keer. Godsryke seën.